Goeiemôre en welkom by ons weeklikse oordeenking. Ons kyk hierdie week bietjie na die Psalms, die liedere van die Bybel, en vandag is Dinsdag en ons staan stil by Psalm 2. Kom ons luister dan saam na Psalm 2 soos dit opgeskrywe staan in die woord van die enigste en lewende Here. Waarom is die volke rusteloos en maak die nasies nuttelose planne? Die konings van die aarde neem stelling in en die heersers span saam teen die Here en sy gesalfde. Kom ons breek hulle boeie stukkend, kom ons gooi hulle bande van ons af. Hy wat in die hemel sit lag, my Heer dryf die spot met hulle. Dan spreek hy hulle in sy toring aan. Met sy woede verskrik hy hulle. Ek self het my koning gesalf op Sion, my heilige berg. Ek wil die vaste besluit bekend maak. Die Here het vir my gesê, jy is my seun. Vandag het ek jou verwek. Vra dit van my en ek sal volke gee as jou erfdeel, die uithoeke van die aarde as jou eiendom. Jy sal hulle verpletter. Met 'n ysterscepter soos erdewerk sal jy hulle stukkend slaan. Daarom konings, wees versigtig, wees gewaarsku. Regters van die aarde, dien die Here met ontzag en juig hom toe met bewering. Soen die seun, sodat hy nie toornig word en julle op die pad ontkom nie. Want sy toring vlam maklik op. Gelukkig is almal wat by hom skuil. Tot sover dan die woord van die enigste en lewende Here. Psalm 2 is 'n diep nadenke oor God se almag en die heersing van sy gesalfde. En die van julle wat ons reeks gekyk het oor die name van Jesus, sou onthou dat Christus gesalfde beteken. Dis gaan hierdie Psalm oor Jesus as God se gesalfde. Dit skep vir ons die omstandighede waarin Jesus wêreld toe gekom het en herinner ons aan sy uiteindelike oordeel. Die Psalm begin deur te vra, wat gaan aan om ons? Waarom wil die heersers van die wêreld en die bose heeltyd beklei? Hoekom lewe ons in 'n gebroke wêreld? Maar hierdie hou nie lank nie, want God het self sy gesalfde gesalf. Hy wat in die hemel sit, word nie deur hulle geïntimideer wat wil beklei en deur die bose nie. Hoekom is hierdie van so belangrik vandag? Want ons weet dat Jesus reeds die stryd teen die dood en teen die sonde en teen die bose gewen het. Ons kan elke dag ingaan met die wete dat niks God kan oorweldig nie. Wie oorwin sal ek saam met my op die troon laat sit, net soos wat ek ook oorwin het, en saam met my Vader op sy troon sit. Lees ons in Openbaring 3 vers 21. Gaan dit maklik wees? Nee, want ons eie sonde is altyd daar, en die bose sal aanhou boos wees, totdat God dit eendag vernietig. Maar ons moet weet dat die oorwinning nie uit onsself sal kom nie, maar uit en deur Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Kom ons staan vandag vas in die wete dat Psalm 2 waar is en dat God en Jesus die oorwinning behaal het. Kom ons sluit dan die oë en dan bid ons ook Tosie se beruiming van Psalm 2 as ons gebed. Wat dring en dryf die wilde heidendom? Dat volke raas in opgewondenheid. Gedigte konings staan gereed alom en die wêreld groot is raadslag vir die stryd. Om God almagtig na die kroon te steek en saam teen sy gesalfde op te staan. Hulle sê, kom nou, laat ons hulle bande breek en van hulle juk vir ons altyd ontslaan. Dit is dan ons oordeenking vir vandag. Sien julle dan ook môre vir Psalm 3.